Soos jy kan sien, is ek sommer nou lekker dik toegedraai. Ysbere weer hier in die Kaap. En ek wil vir jou sê, hy is koud. En die slegte nuus is, as jy nie in die Kaap is nie, dan kom hy jou kant toe en dan gaan julle hom kry een of ander tyd hier oor die naweek. Van my kant af wil ek daarom net so 'n bietjie terugvoer gee wat die hart betref. Gaan dit al hoe beter en word ek al hoe sterker. Ek is nou so op 50% hartfunksie, wat nog nie is waar ons wil hê dit moet wees nie, maar deur die genade van die Here kan ek nog doen wat ek moet doen sonder dat ek enige pyn het, ongemak verduur, en dit is al klaar meer as genoeg om voor dankbaar te wees. Maar vandag wil ek weer vir jou kom dankie sê vir al jou gebede, jou ondersteuning, jou daar wees. Ek wil vir jou sê, sonder dit sou ek nie vandag hier gewees het nie. Hierdie afgelope paar maande moes ons deur 'n klomp ernstige noutes veg, stroomversnellings, en ons is nog nie deur dit alles nie. Maar soos wat ek vir jou gesê het, deur die genade van die Here het ons dit gemaak tot hier toe en sal ons dit ook verder maak. So van my kant af weer net baie, baie dankie vir jou liefdevolle ondersteuning, vir jou gebede, vir jou intree. Met woorde sal ek nooit genoeg dankie vir jou kan sê nie. Mag die Vader ook vir elkeen van julle ryklik seën en ook ruim voorsien in alles wat elkeen van julle nodig het, ver bo wat julle kan dink of droom. Liefdegroete, Shaal. Nou net soos wat die arend die wind onder sy vlerke nodig het om te kan vlieg, het ons ook hier by Lewe Lig jou ondersteuning nodig om 'n verskil in mense se lewens te kan maak. Meer as 80% van die mense vir wie ons elke dag die dagstukkies uitstuur, kan nie finansiëel vir ons ondersteun met donasies nie. En juist daarom maak ons dit ook nie 'n betaalkanaal nie, want dan ongelukkig sal so baie van hierdie mense ook nie meer die dagstukkies kan ontvang nie. So ons is totaal en al afhanklik van die donasies en bydraes van mense wat dit op 'n vrywillige basis doen. So as die Gees dit op jou hart lê om betrokke te raak en om 'n verskil te maak en ons te help om te kan aanhou om dit gratis aan mense te voorsien, is jy ook meer as welkom om jou bydrae in die volgende rekening te maak. Mag die Here ook dit wat jy bydra in 'n oorvloedsmaat laat terugkom na jou. Saam maak ons 'n verskil. Liefdegroete, Shaal Botha.